susters, hartlik welkom vanoggend by die erediens. Wat 'n voorreg om as gelowiges so voor God se woord te mag stil raak. Vanoggend bely ons saam met Paulus uit die Romeinebrief, as ons sê ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet, swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort, deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Geliefdes, barmhartigheid en vrede vir u, van God, ons Vader, en van Jesus die Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing vanoggend as toetrede lied, gesang 163, soos 'n wildsbok. Geliefdes, vanoggend blaai ons so 'n bietjie verder in die Psalmboek na Psalm 143. In hierdie Psalm lees ons iets van hierdie weerbarstige emosie van die mens raak wanneer die mens deur die genade van God aangeraak word. En hierdie is sekerlik iets wat swaarder as ander psalms waarin ons gewoond is, wat ons graag wil lees. Juis omdat hierdie psalm daardie element van skulderkenning ook bevat. Vanoggend fokus ons deur die loop van die prediking op die skuldbelydenis. 'n Element van ons erediens en ons liturgie wat ons nie normaalweg die afgelope paar maande aan aandag gegee het nie. Sou die teks en die preek dalk vir u swaar klink en swaar voel, dan is dit ook goed. Want dit is wat skulderkenning met die mens doen. Maar hoor ook die genade. Hoor ook daardie verkondiging dat deur Christus Jesus en sy kruisdood, u en ek vrygeskel is van alle sonde en ongeregtighede. Voordat ons saam lees uit die woord van die Here, kom ons bid eers saam. O Here God van liefde, as ons vandag voor die stil raak, dan is dit met hierdie opregte belydenis dat ons swak en sondig is. Ja Here, ons weet wat is die eise van u wet. Ons weet wat is die eise van u woord wat u aan ons stel. En Here, daar waar ons ook sukkel om lief te hê soos u, daar waar ons nie altyd ons naaste lief het nie, daar waar ons nie altyd doen wat u van ons vra nie, ja, daar bid ons dat u ons sal vergeef. Here, ons bid dat u ook in ons harte met ons sal werk. Dat ons ook nou deur die prediking hierdie stuk belydenis tot u sal rig. Maar Here, al bely ons ook ons sonde en ons skuld, weet ons dat u ons nogtans daarvan vryspreek. En daarvoor loof en prys ons u. Here, ons bid, wil u ons seën, wil u ook nou tot ons spreek. En ja, Here, wil u die een wees, wat ook nou ons harte aanraak. Hoor ons gebed in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Geliefdes, kom ons lees saam met die woord van die Here. Ek lees vir ons uit Psalm 143, die hele Psalm vers 1 tot 12. 'n Psalm van Dawid.
Hoor my gebed, Here, luister tog na my smeking. U is getrou en regverdig, antwoord my tog. Moet tog nie 'n regsaak teen my begin nie, want niemand wat leef is voor U onskuldig nie. 'n Vyand vervolg my, hy trap my in die grond. Hy hou my gevange in die donker. Ek is soos iemand wat lankal dood is. Ek het alle moed verloor, ek is verslae. Ek dink aan die verre verlede, ek pyns oor alles wat U gedoen het, en oor die werk van U hande dink ek na. Ek strek my hande uit in gebed na U toe. Ek is voor U soos 'n uitgedorde land. Antwoord my tog gou, Here, ek is heeltemal gedaan. Moet tog nie van my af wegkyk dat ek word soos die wat sterwe nie. Laat my elke môre U liefde ondervind, want in U stel ek my vertroue. Wys my die pad wat ek moet loop, want my hoop is op U gefestig. Red my van my vyande, Here, want by U skuil ek. Leer my om U wil te doen, want U is my God. Laat U goeie Gees my op 'n gelyk pad lei. Terwille van die naam, Here, laat my lewe. U is regverdig, red my uit die nood. Vernietig in U trou my vyande, laat al my teestanders omkom, want ek is U dienaar. Geliefdes, ek lees vanoggend vir ons net tot daar in die woord van God. Gelukkig is elkeen wat na die woord van God luister, dit glo en ook daarvolgens gaan leef. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, Psalm 143 is die laaste van 7 sogenaamde skulderkenning psalms. Die rede waarom dit juist so genoem word is, omdat in hierdie psalms lees ons iets van die skrywer se totale afhanklikheid van God. Dat hy sy skuld en sy tekortkominge aan God bely, maar daarna ook vra dat God hom genadig sal wees. Maar as ons Psalm 143 lees, dan kan ons hierdie psalm eintlik net as 'n skulderkenning klassifiseer. Want dit is eintlik maar net daardie tweede vers wat iets van hierdie skuld voor God bely. En ook net in die eerste vers waar hierdie genade van God afgesmeek word. Maar hierdie twee verse waarmee hierdie psalm begin, spreek tog 'n baie belangrike saak aan. Veral wanneer dit kom by die mens wat van God genade wil vra. Naamlik, God is regverdig. Ons is nie. Gemeet aan God se standaarde is U en ek nie regverdig uit ons eie nie. God is regter oor almal en hy sal regverdig oordeel. Hoe is dit dan moontlik dat hy genade aan ons wat maar sondaars is, ook kan bewys? Met ander woorde, hoe kan God aan die een kant regverdig wees, maar aan die ander kant aan 'n sondaar wat eintlik gestraf moet word, genade betoon? Hierdie vraag is ook 'n vraag wat Paulus deur die hele Romeinebrief as ware beantwoord. Kortom, lê die antwoord op hierdie teologiese vraagstuk in daardie kruis van Christus. Christus het tog die prys vir u en my sonde betaal. Daarom kan ons deur Jesus self regverdig verklaar word. Die skulderkenning wat ons in hierdie psalm aantref, dui juist daarop dat niemand voor God onskuldig is nie. En dit hoor ons tog reg deur die Nuwe Testament ook. Nou selfs in Romeine 3 vers 20 lees ons, daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, die wet leer 'n mens wat sonde is. Dit kom daarop neer dat geen mens, maak nie saak hoe goed en wonderlik ons lewe is en hoeveel wonderlike Christelike goed ons doen, op grond van ons eie geregtigheid
kan ons nie deur God vrygespreek word nie. As ons daardie vryspraak wil hê, dan sal dit op grond wees van geregtigheid wat nie ons eie is nie. 'n Geregtigheid waarin ons slegs kan deel hê deur daardie kruis, maar allerminst deur daardie oop graf. Die leë graf van Jesus Christus ons Here. Die skrywer van Psalm 143 het na alle waarskynlikheid nie hierdie sake in gedagte gehad toe hy hierdie nood voor God beklaai het nie. Dit sou in elk geval baie jare wees, lank nadat hierdie Psalm geskryf is, dat hierdie heilsgebeure deur Christus 'n realiteit geword het. Wat maak dus dat hierdie persoon wat erken dat niemand onskuldig is nie, juis daarop kan aanspraak maak dat God aan hom genade moet bewys? Hier binne in sy eie situasie, sy eie omstandighede, waar hy van hierdie vyand ook melding maak, wat maak hom so spesiaal, wil ek amper sê, dat hy op God se genade aanspraak kan maak? Wat maak dat 'n skuldige, u en ek, God kan aanroep en vra om hierdie vergifnis? Die eenvoudige antwoord is sekerlik God se eie regverdigheid en geregtigheid. Daardie twee eienskappe wat aan die begin van die Psalm genoem word en ook weer aan die einde. Met ander woorde, dit is God se regverdigheid, God se geregtigheid wat hierdie Psalm omarm. Wat hierdie digter in sy omstandighede omarm. Die skrywer sê ook later, ek is u dienaar. En daarom kan hy wat self skuldig voor God staan, daarom kan hy nou hierdie versigtiging hê om aanspraak te maak op God se genade, vergifnis en redding, want God is regverdig en getrou aan die wat hom dien. In hierdie moeilike situasie, in hierdie moeilike omstandighede waarin hy homself bevind, dink hy na oor wat God in die verlede al gedoen het. Die guns teenoor hom, teenoor sy volk. Hy sit vir 'n oomblik en dink na aan die grootheid van God. Omdat God regverdig en getrou is, weet die skrywer dat dit wat God in die verlede gedoen het, hy ook nou in hierdie omstandighede waarin hierdie digter nou is, dat God reeds nou weer daardie selfde getrouheid aan ons sal bewys, daardie selfde genade vir hom sal gee. Vir hom, God se dienaar, sal die verlossing kom. En geliefdes, dit behoort vir u en my daardie stuk troos en hoop ook te gee. Daar is soveel hartseer en kommer wat ons nou in onsself ronddra, soveel worstelinge wat in ons woed. Goed wat tot in die diepste van ons siege op ons kan inwerk. Dinge wat ons omstandighede nou so swaar vir ons laat voel. Maar wanneer ons ook, soos hierdie psalmis, God se geregtigheid, of dan nou God se regverdige oordeel en vryspraak raak sien, dan beleef ons hoe bevrydend dit is dat ons nie alleen is nie. Dat ons 'n God het wat saam met ons op hierdie pad stap. 'n God wat ook aan u en my genade bewys, al voel daardie genade sommige dae verder as ander. Want vir ons wat hierdie Psalm lees met die kruis van Jesus as agtergrond, is dit wat hy geskryf het niks anders nie as genade verkondiging. In 1 Johannes 1 vers 9 lees ons, maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Hoor u woorde wat ook in hierdie Psalm weer klink en echo. Op ons eie sal ons altyd tekort skiet. Maak nie saak hoe hard ons probeer nie.
Dit is nog iets wat hierdie psalmdigter ook besef het. En ons sien dit nie net omdat hy die Here aanroep en gevra het om in te gryp nie, maar veral ook in vers 8 en 9. In hierdie 2 verse vra hy 3 maal dat die Here hom leiding moet gee. Wys my die pad wat ek moet loop. Leer my om u wil te doen. Laat u goeie gees my lei. Ten spyte van die krisisse wat ons nou in die oë staar. Ten spyte van alle persoonlike tekortkominge en skuld wat ons voor God bely, kan en mag ons nogtans vertrou dat die Gees van God ons ook op hierdie pad sal lei, op 'n pad wat God vir ons uitgelê het, op 'n pad wat ons veronderstel is om te loop as kinders van God. Want God wys vir ons daardie weg, omdat hy lief is. En al is hierdie pad nie altyd noodwendig rooskleurig en wonderlik nie, is dit 'n pad wat ons eintlik kan stap, want dit is 'n pad waar ons loop op die voetspore van Jesus. Ons moet toelaat, soos hierdie digter, dat die Gees van God ons lei om die Here se wil te doen. Want soos hierdie digter beleef u en ek ook daagliks oomblikke waar ons met ons diepste seer voor God te staan kom. En dan het ons nodig om dit ook so voor God te bely. Vir die gelowige is hierdie tipe skulderkentenis bevrydend. Paulus skryf tog in Romeine 8 vers 14, elkeen wat hulle deur die Gees laat lei is kinders van God. Later Galasiërs 5 vers 18, maar as julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Geliefdes, dit is deur die Gees wat ons gelei word na Christus toe. Christus wat hierdie genade en getrouheid en regverdigheid en alles wat daarmee saamhang van God self is. Ja, dit gee Christus vir elkeen wat hom navolg. Vir elkeen wat met die hart glo en met die tong bely. Martin Luther, die bekende kerkhervormer, het tog geskryf, dit is waarom elke faset van ons aardse bestaan 'n skuldbelydenis moet wees. Want wanneer ons dink aan die liefde van God en alles wat daarbey ingesluit word, wanneer ons terselfdertyd ook dink aan ons eie tekortkominge en swakhede en sonde en berou het daaroor, dan moet ons daagliks in hierdie skulderkenning voor God leef. Dan moet ons daagliks hierdie genade en vergifnis van God afsmeek. Want dan smag ons na die pad van die Here, die pad wat hy deur sy Gees u en my aanwys. Geliefdes, ten spyte van ons eie foute, ten spyte van ons tekortkominge, ten spyte van ons twyfel, is ons omstandighede en ons bekommernisse en ons vrees goed genoeg rede, dat ons ook vir God, net hierdie digter, mag aanroep, om hierdie skuldvergewing te bely, maar ook om daai genade van hom af te smeek. Op grond van die kruis van Jesus en die versoening wat daarmee gepaard gaan. Op grond van God se eie belofte dat hy 'n God met ons is, wat daagliks met ons saamloop, kan ons weet dat God ook ons genadig sal wees. Ongeag wat ons nou beleef, ten spyte en ten koste van wie ons is. Want ons is ook sy dienaars. Hy maak dit moontlik dat ons die genade kan ontvang, want hy is getrou en hy is regverdig. Daarom sal hy lei, daarom sal hy genade gee. Daarom mag ons skuld voor God erken. Want ons moet loop, soos hierdie digter ook daardie versigtiging het, op hierdie pad wat deur die Gees ons aangewys word. Geliefdes, mag hierdie psalm vir u 'n stuk troos wees, wanneer ons in daardie gat beland het.
Mag hierdie Psalm ons optel, as ons besef, daar is ander geloofshelde in die woord wat ook donker tye beleef het, maar nogtans was God aan hulle genadig. Nogtans sal hy aan ons dieselfde genade bewys. Al wat ons kan doen, is om ons skuld voor God te bely en daardie genade te ontvang. Amen. Kom ons dank saam. O Heilige God, niks wat ons doen is vir U geheim nie. Waar ons hier voor U staan, weet ons, al ons maskers moet afval. Ons wil onsself nie eers probeer verdedig nie. Ons smeek net, Here, wees ons genadig. U liefde maak ons skaam. U versorg ons terwyl ons U skoon vergeet. Ja, ons kan so beïndruk raak met die wêreld, so meegesleur deur ons eie dinge. Maar Here, vergeef ons. U roep ons om ons vyande lief te hê, maar U weet hoe ons sukkel om selfs ons vriende eerste te stel. Here, vergeef ons. Ja, U wat armes, gevangenes en sukkelaars U broers noem, ja, voor U bely ons verwaandheid en hooghartigheid. Here, God van liefde, vergeef ons. O God, skep tog opnuut opregtheid in ons binneste en liefde, sodat ons nie langer net vir onsself sal lewe nie, maar vir U en ook vir ons naaste. Amen. Geliefdes, ons slotsang is vanoggend vonk 284, daarvan al 2 strofes. Indien U nie die eerdiens kan kyk nie, maar bloot net daarna luister, wil ek jy uitnooi om ook aandagtig na die woorde van hierdie vonklied te luister. Woorde wat ook vanoggend vir ons 'n tipe skuldbelydenis kan wees. Nadat ons hierdie lied gesing het, sal ek ook vir ons die seën van die Here uitspreek. Soms omdat hy vol vertwyfeling vra, tye van
gebed, Here. Luister tog na ons smeking. U is getrou en regverdig, antwoord ons tog gou. Geliefdes, die genade van Jesus Christus, ons Here, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly, nou en vir altyd. Amen. Mag dit met u goed gaan en mag die Here ook hierdie week deur sy Gees die pad wys waarlangs u kan stap.